Een synoniem is een woord wat min of meer dieselfde betekenis het as een of meer woorde, maar nie noodwendig dieselfde gevoelswaarde enzovoort het nie. Ma, mama, moeder. Al drie is synonieme albei beteken die vrou wat aan jou geboorte gegee het, maar ma is 'n bietjie meer formeel as mama en moeder is baie formeel. So hulle dra nie dieselfde gevoel nie, hulle skep 'n ander emosie by jou en dis wat hulle bedoel met gevoelswaarde. Dit is 'n synoniem.